Goeiemiddag julle in en ommers. Ons kuier nog steeds in Velddrif en vandag gesels ek met Wim van Grace Cafe Garden, 'n koffiewinkel met 'n verskil. 'n Koffiewinkel wat anders lyk as al die ander in die omgewing. Kom ons gaan luister wat sê Wim. Goeiemiddag julle. Ons kuier heerlik hier in Velddrif by Timeless Treasures with a Modern Twist. Ons het nou die dag gepraat oor mense wat terwyl hulle praat. Vandag is ek een van hulle, so julle moet my asseblief vergewe. Maar ons kuier lekker hierso saam met Wim en sy pragtige klein vroutjie en Wim, julle het 'n familiebesigheid, julle twee se besigheid hier in Velddrif. Vertel bietjie vir ons, wat doen julle twee? Ons is die eienaars van nuwe eienaars van Grace Coffee Garden. In Grace soos in genade. Genade, dis korrek, ja. Fantasties, ja. So ja, dis maar nog nuut vir ons. Maar baie lekker plek, maar ek dink ons sien uit om almal daar te sien en dis maar vir ons 'n groot uitdaging. Is dit? Omdat ons nog nie regtig in daai veld was van koffie nie. Ons pub en restaurant, ja. Ja. Maar jy is 'n chef. Ek is 'n gekwalifiseerde chef, ja. So wat doen ons by die koffiewinkel? Is dit koffie en koek of is daar 'n groter menu? Ons het koffie, ons doen koffie en koek, maar ons doen ook breakfast, heeldag breakfast. Oh. En ons is besig om 'n nuwe menu uit te werk vir middagetes ook. Op die stadium is ons net oop tot 4 uur in die middag, maar ons kyk om dit te verleng en dan aandetes ook in te bring. Sê vir my, is julle perseel te huur vir verjaarsdae, Ja. onthale en sulke tipe van goed? En hoeveel mense kan daar Ons het gekyk, ons het 'n funksie gekry nou vir 25 mense, maar ons kan tot en met so 80 mense kan ons akkommodeer. Dis groot. Ja, dis hy. Vir funksies, ons het baby showers doen ons baie. So. Ja, Ja, dit dat is is redelijk goeie baie. nuus, né? Ja. Grace Cafe vir daai baba tee wat in my familie moet gehou word. Hoorie, vertel gou vir my, hoe het dit nou gekom dat julle julle kom huisves het hier in Velddrif? Ek was voorheen al hier gewees. Toe het my ma het afgetrek hiernatoe. Toe het ons nou maar kom kuier en toe het ons nou half verlief geraak op die plek. Is jou ouers ook hier? My ouers is ook hier so, ja. Toe het ons nou verlief geraak op die dorpie half. Want kyk, binneland is mos maar 'n hele ander ballgame. Hier is die rustigheid van self, so. En ek dink dis maar tyd dat ons ook bietjie rustig raak. Die lewe jaag ons die hele tyd. Nou wat gaan jou ander helfte doen by Grace Coffee Garden? Wil sy moet seker vir my help? Moet sy of wil sy of? Ja, sy wil. gaan Nee, sy? ek moet sê sy wil. Daar is baie dinge in die pipeline. Ons is nou besig om 'n bakkery ook oop te maak by die koffieshop. Fantasties. So, dit is nog 'n uitdaging. Maar Het julle enige spesialiteite wat julle vir ons kan aanbeveel? Is daar iets wat jy wil sê? Kosgewys. Ja. Ek is mal oor die quiche, so julle kan dit definitief kom probeer. Dis baie baie lekker. En natuurlik die brode wat Wim op die stadium bak is ongelooflik lekker. Ons het gister 'n pampoenbrood geëet en ek sal dit hoogs aanbeveel. Dis baie interessant. Pampoenbrood. Dis Ek het nog nie eens daarvan gehoor baie nie. lekker. Is keto brood. O ja, So ons gaan meer in die gesondheidsbrode ingaan as wat ons gewone brode gaan maak. Ja. Dit is 'n goeie plan, want ek weet nie of hier regtig so iets is nie. Miskien is ek verkeerd, maar ek weet nie van nog iets nie. Ons het nou 'n WhatsApp groepie begin. Dis nog klein, maar ons werk nou op hierdie stadium werk ons net op bestellings. So tot en met alles nou in die rol is, dan sal ons bietjie groter gaan. So julle het baie planne vir die toekoms. Baie. Ja, baie. Julle lyk vir my ons moet ons veiligheidsgordels hier so aansit, want hier kom 'n ding met hierdie tweeetjies. Nou ja, hierdie was nou 'n baie kort en 'n kragtige bekendstelling aan die Weskus van Grace Coffee Garden. En julle is geleë waar? Ons is on 5 Voortrekker 5 Straat. 5 Voortrek. Trekker oorkant Spar. Oorkant die Spar in Velddrif. In ons kommentaar gaan ons vir julle al hulle kontakbesonderhede gee, die adres gee. Het julle al 'n Facebookblad? Ons het. Ons het 'n Facebook, ons is op Instagram. Nou ja, julle, ons gaan vir hulle opspoor. Ons gaan môreoggend by hulle kuier. Dan gaan ons foto's neem en in hierdie onderhoud gaan ons vir julle bietjie foto's en video's deel van hoe lyk dit by Grace Coffee Garden in Velddrif. Baie dankie julle Baie, twee. baie dankie. Baie dankie. Ons waardeer. bid vir julle baie voorspoed toe hier in die lieflike Velddrif van die Weskus wat ons so gelukkig is in. Ja, nee wat. Ja, Die Here het ons geseën om hier te wees. So so ons stem saam. Mooi loop. baie baie dankie.